Vir in die transport gaan ons na die rugbyveld in 'n belangrike toernooi wat begin vir Namibië se mans rugbyspan. Dit is in Uganda in Kampala en dit is die Afrika beker toernooi. Die wenner van daardie toernooi sal speel in die 2027 Wêreldbeker in Australië. En Namibië se eerste wedstryd is teen Senegal. Dit is Dinsdag 1:00 die middag Namibiese tyd vir die afskop is. Indien Namibië daai wedstryd kan wen, sal hulle speel teen die wenners van Algerië en Ivoorkus. Daardie wedstryd sal dan plaasvind 13 Julie en hopelik 'n eindstryd op die 19de Julie om die beker te kan wen. Daar's ook strawwe kompetisie natuurlik ook van Zimbabwe en van Kenia en Uganda wat nog voor lê. So dit is die toernooi wat gaan begin. En kom ons hoor wat sê die president van Rugby Afrika, dit is meneer Herbert Mensah, en hy het gesels by 'n geleentheid waar die toernooi bekend gestel is aan die president van Uganda. Dit is president Yoweri Museveni. So I just again would like to emphasize the extreme gratitude we have that you've made to rugby in Uganda. We are hosting this World Cup qualification here because of the excellent infrastructure and the excellent work by your honorable minister, as well as the leaders of Uganda Rugby. And I give you my word, Your Excellency, that if Uganda is ready, that we would like to stage more competitions here for as long as I'm president. Dit dan die president van Rugby Afrika, meneer Herbert Mensah. Namibië se eerste wedstryd is teen Senegal Dinsdag. Hopelik speel Namibië in die eindstryd op 19 Julie.